strooptijd is jij recht. Is jouw stroper recht. Hoi, ik is Jacques van den Berg en van John Deere's kant af wil ons u graag helpen om te verzekeren dat u stroper recht is voor actie. In meeste gevallen stroop meeste boeren slechts één keer per jaar. En is dit soms moeilijk dat de mens baie van die basisse verstellings moeilijk kan vergeten. Gelukkig voor ons het die slim mensen bij John Deere een app ontwikkeld wat u sal neem door al die basisse verstellings per gewas voor u gaan begin stroop. Kom ons kyk een bykie nader. Die John Deere Mobile Equipment app is gratis beschikbaar in beide iOS en Android formaat. Laai eenvoudig die app af en teken in met jou bestaande John Deere Operations Center profiel besonderhede. Indien jy wel op John Deere Operations Center is, sal al die toerusting automatisch in die app om intrek. Daarna kan jy eenvoudig net die stroper selekteer waarmee jy gaan stroop. Indien jy wel nie het Operations Center profiel het nie, registreer eenvoudig en teken in. Daarna sal jy toegang hê tot 'n wye reeks hulpbronne om jy te help om die beste uit die machine te kry. Kom ons kyk hoe dit werk. Kom ons stel die stroper op om sojas te stroop. Onder die Resources tab, selekteer Crop Settings. Gaan dan naar die specifieke gewas wat jy wil stroop. Selekteer Harvest Outside Settings. Die app sal jy dan deur die 8 stappen neem om die stroper korrek op te stel. Aan die einde van die 8ste stap gaan jy gevra word om die volgende item op te stel. Kies dan Front End Equipment Settings. Kies die betrokke tafel wat jy gaan gebruik vir die stroper. Vir illustratie, kom ons kies een flex header of een flex tafel. Selekteer dus RDF option. Nou gaan jy deur die 3 stappe om die tafel korrek op te stel vir sojabone. En dan laaste, moet ons kyk dat die stroper se display settings ook reg is. Selekteer Harvester Insight Settings. Daar is 6 stappe wat jy moet neem om seker te maak die machine is volgens die fabrieks voorgestelde verstellings ingestel. Nou is hier reg om veld toe te gaan, te begin stroop en die finale verstellings te maak. Hoe makkelijk was dit? En as 'n bonus kan jy ook die operateurshandleiding en selfs partnommers van die stroper gaan opsoek op die app. Om 'n partnommer op te soek, voer die betrokke machine se korrekte winnommer in. Daarna volg die instructies en die prentjies om by die korrekte partnommer uit te kom wat jy benodig. Hierdie veeldoelige app sal jy help met 'n verskeidenheid van werke wat jy op die plaas sou doen. Al is dit dan nou plantwerk, spuitwerk, baalwerk of stroopwerk. Weer eens, eenvoudig, kies die model of voer die winnommer in van die machine of die implement wat jy wil gebruik en volg die instructies. Speel dus bietjie rond op die app en ontdek die waarde wat dit kan toevoeg tot die boerdery. Van die John Deere span, voorspoed!